Goeiemôre en baie welkom by Oggendstilte saam Dominee Tiaan. Kom in. Môre, oom Tiaan. Hi Gertruida. Hoekom is jy so vroeg op? Hi man. Ek kan nie nou meer slaap nie. Ai toggie Gertruida, nou wat pla jou so baie? Ek het nou so gedink, nê, oom Tiaan, Ja? dat jy weet, ons is nou al in ons derde week by die huis en ek het nou al gehelp koekies bak. Ek het my huiswerk gedoen. Ek het al gehelp blokkies bou en ek het al bietjie in die tuin gespeel en ek het nou net gedink, ek weet nou nie wat gaan ek nou nog moet doen om al 2 weke om te kry nie. Hi Gertruida, jong, dit is so. Dis nou al baie lank wat ons by die huis is, né? Dis nou al week nommer 3 en daar's nog 2 weke wat oorbly. So maats, ek weet nie, wat dink julle moet ons vanoggend vir Gertruida sê? Ja. Ek dink die feit van die saak is, Gertruida, in die eerste plek, dis vir ons eie beswil dat ons by die huis is, né? Sodat ons gesond kan bly en dat ons nie hierdie siekte kry nie, né? Ja. Okay. Ja. So met ander woorde Gertruida, daar's 'n ander dingetjie waaraan ek dink. Ek het gesien die onderwysers gee vir julle baie werk, né, by die skool. Ja. So julle werk vreeslik, vreeslik hard. So Gertruida, jy moet eers jou skoolwerk doen. En dan moet jy by die huis help, want ek sien jy's vervelig nou, né? Ja, So oom jou Tiaan. skoolwerk, jou huiswerk, jy moet oefeninge doen, want by die skool het julle mos baie oefeninge gedoen. Ja. So jy moet om die huis stap. As jy nie om die huis kan stap nie, dan loop jy sommer binne in die huis, al om die sitkamer, né? En dan natuurlik, wat het ons gesê? Oefeninge, huiswerk, skoolwerk en ontspanning. Jy moet ook tyd maak om 'n bietjie te ontspan, né, Gertruida? Ja, oom En ek Tiaan. praat nou van dinge soos kreatiwiteit, om 'n prentjie in te kleur, of 'n prentjie te teken of te lees. Enige iets wat sommer net 'n bietjie kreatiwiteit opwek, né? Maar Gertruida en maats, ek dink julle sal saam met my stem. Daar's een ding wat nog baie meer belangrik is. En dit laat my dink aan 'n skrifgedeelte wat die Here vir ons gegee het. En ek wou nou net met die mense daaroor gesels het. In Prediker hoofstuk 3, waar die woord van die Here vir ons sê, Gertruida, jy moet mooi luister nou, né? Okay, nee, kyk daar vir die mense. Daar sê, okay. Kyk wat sê Prediker hoofstuk 3 vers 1 tot 2. Alles het sy bepaalde uur. Sjoe. En vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Ook hierdie dinge waarvan ons nou net gepraat het. 'n Tyd om gebore te word. Gertruida, jy's mos nou so amper 10 jaar oud, né? Ja. Ja, okay, 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'n Tyd om te plant. Ek sien my skoonpa, hy werk hier by die kerk en hy plant plante en hy skoffel. So 'n tyd om plante te plant en 'n tyd om plante uit te ruk. So daar's bossies en goed wat ons ook moet uittrek. Gertruida, dis al die dinge wat ons moet doen in die dag. Ja. Maar dit laat my nou dink, jong, wat Moses vir ons gesê het. En toe jy nou hier inkom vanoggend, toe besef ek, miskien moet ek dalk net vir die maats daar by die huis en vir die groot mense en sommer vir jou ook wat nou nie lekker geslaap het nie, sê wat staan in Psalm hoofstuk 90 vers 12. Moses skrywe en hy sê en hy bid tot die Here, leer ons ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Hoor jy, Gertruida? So al doen ons al hierdie ander goed, oefeninge en huiswerk en skoolwerk en ontspanning en kreatiwiteit, moet ons nie vergeet nie, ons verhouding met die Here is die belangrikste. En nou het ons so baie tyd by die huis dat eintlik moet ons seker maak dat ons elke dag tyd met die Here spandeer. Ons moet seker maak dat ons die Bybel lees sodat God met ons kan praat. Ja. In die tweede plek moet ons bid, want nou praat ons met God. So hierdie twee dinge is uiters belangrik vir ons nou. En Gertruida, vir jou ook, veral terwyl jy nou so gefrustreerd word met al hierdie baie tyd en so min om te doen. Ja. Haai Gertruida, daai sig moet nou nie iewers val nie, jong. Dan het ons 'n groot aardbewing. Jammer, oom. Nee, is doodreg, Gertruida. Ag, dit was nou eintlik lekker jy het vir my kom kuier in my kantoor vanoggend. Maar ons moet hierdie dingetjies onthou, dis baie belangrik. Moses sê, leer ons ons daar so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Gertruida, gaan jy gou saam met my bid? Dan bid ons net vir die mense en vir die maatjies daar by die huis. Ja, Okay. oom Tiaan. Kom ons maak gou ons oogies toe. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ek en Gertruida vanoggend hierdie gesprek kon voer oor al die dinge wat ons nou by die huis moet doen. Here, dis baie tyd, mense raak verveeld, mense raak gefrustreerd en geïrriteerd en ek bid dat U vir ons gaan help, ook vir al die maats wat dalk verlang na hulle maatjies, dalk by die skool wil wees. Miskien is daar nie meer dinge om te doen by die huis nie. Maar Here, help ons almal dat ons ons dae so sal tel dat ons 'n wyse hart kan bekom. Here, ons bid hierdie dinge in Jesus se kosbare naam. Amen. Goed, Gertruida. Dis 'n groot plesier, jong. Jy moet weer vir my kom kuier hier in my kantoor, né? Ek glo ek sal. OK. Nou ja toe, ek sien jou nou-nou, hoor, as ons ontbyt eet. Totsiens vriende en 'n baie lekker dag vir u. Totsiens vir Gertruida ook. Totsiens.